Ek is Herman van Wyk. Die man aan mijn linkerkant is mijn broer, dat is Willem. Die een aan mijn andere kant is mijn oudste broer, dat is Jan Julius. Aan mijn rechterkant, die dochter langs mij is mijn dochter, dat is Herolies van Wyk. En die man aan de andere kant van haar is ook een van mijn broers, en dat is Jacob Julius. Die probleem wat ik ondervind heb, is een probleem wat in mijn huwelijk is, samen met mijn vrouw. There's a curse, but the man of God told me there's a curse of alcohol in my family, and I believe just that. And vandaag is ik hier om die curse voor te bid, en die man heeft mij daarvoor gebid, en ik kan net voor Jesus praise daarvoor. That affects me a lot, because as the father of the house and the leader of the house, it was very difficult for me to control my household. So as a pa, ja, is het baie moeilijk as zulke dinge op jou pad kom, vooral as jou vrou siek is, nie normaal is, nie normaal is, so die huishouding val uit mekaar uit, en daar is geen richting in jou huis nie. Elkeen is dan op sy eie, en ek as broodwinner wat elke dag moet by die werk wees, moet dan ook die verantwoordelikheid dra van my huis. So dit was vir my baie moeilik om hierdie challenges te face. Op huidige oomblik is ek nou swanger, en ek en my boyfriend het gesplit. Nou, toe voel ek, ja, hy moes eindelijk deel wees van my kind se lewe. En man of God het ook dit vir my gesê, dat hy saam my wel support, en toe vraag hy vir my van trou, en ek sê vir hom, ek is confused, ek glo nie, dat ek nou enig oomblik wil trou nie, en hy sê vir my, binnenkort sal God vir my seën met die man, en dan sal ek trou, en daar's ook promotion as vir my wag vir die werk. So al wat ek doen, ek dank die Vader in die hemel vir die seëninge wat hy op my pad bring. Currently I'm still busy with my studies, no? So now I'm working in a contract basis. So for me it's a blessing to hear that I'm gonna get promoted. You see, I was stressing a lot because in my mind I'm thinking about all the problems, and it's like I'm getting confused. It's like I'm asking God, why is this happening? Why now? How can I do to fix this? Sometimes I feel like I can do something about it just to change it, you see, because in my mind there's a lot of things happening. I can't think straight, you see. Die rede hoekom ek hier die keer kom besoek het, is as gevolg van my, ek sit met 'n drankprobleem in my huis. My vrou en my kinders drink baie. Ek is al enigste ene, en ek is die broodwinner. Ek kan nie vir my vrou geld gee nie, want as sy moet R30 gespandeer het, dan spandeer sy net R10, en dan hou sy die ander geld vir drink. So, en ek het gevoel, ek het alles in my lewe geprobeer om dit stop te sit, maar ek was nie sterk genoeg gewees nie. En dit het my gebring tot hier waar ek vandag is. En ek dink die mond is gesny vandag. Hy is geblok, dit sal nie weer in my lewe, dinge sal change. Daar sal 'n verandering in my lewe wees. Ek voel gemotiveerd, ek voel ek is vry vandag. Ek glo dat ek vry is. Want ek glo in 'n gebed. Gebed het my in die verlede al gesond gemaak. En ek glo dat hierdie gebed is van 'n sterk man van God, en ek glo ek sal gesond word. Ek voel blessed, ek voel vry, ek voel soos 'n nuwe mens. Na al hierdie probleme wat ek mee gesit het, voel ek weer so my eie self, so weer kan glo en vertrou op die Here, weer van voors af. Ek voel opgewonde, ek voel geseend, ek voel geblessed, ek is baie happy, ek kan nie wag om my familie te sien nie. Dit is wonderlik om hier te wees. Baie dankie. I facing family problem, a lot of pressure, and I face a struggling of marriage. My wife go out of the house and go out with other boyfriends in her life. At that stage I was very sick. I struggled for 15 years to stand up again, and I faced difficulty in my life. So I struggled, I have a lot of potential,
I thank the God, the man of God, who helped me to say, the only thing I need is pray, a lot of prayer. That he told me, and I have mental problems. So I must take care of it, so I need medicine. It was difficult for me. And that is my struggle with my kids. They are naughty. Sometimes they just talk like just out of order. They didn't talk well. The speaking language is wrong, it's dirty. They didn't obey me. Because sometimes the family comes between us. The elders, my mother and my father is old. They stay with him. And I want my children to stay with me. And most of Lord, the most of the geval wil ek hê that my seun met samen my beweeg, my elder son. And she can grow up the little girls. I have three daughters, three Mexicaners, and Ian is 4 kids. It was fine. I can feel the blessing in it. I can feel the shining in my heart. Yeah. I feel well because I can talk to you. And yeah. It's a testimony. Ek het nou al seker vir 'n jaar wat ek bid vir 'n change in die familie. Verskriklik voor die Here gehuil. En ek het gistermôre gesê toe ons kom reis hier gistermôre. Ja, maar ek loer maar net so eventjies. Het ek gesê ek glo dit is my hart beker loop oor om te sien dat die Here ons familie by mekaar begin bring. So mense gebed begin die elke keer wanneer jy bid en jy verneder jou voor die Here, dan word jou gebede waar. En ek het gesê ek wil by Jerry Makananisa uitkom. Want is een van my favorite apostels, godsmanne, want hy het maar hy vaderlike figuur. En ek weet dat die Here vandag my broer aangeraak het. En ons almal wat gekom het, selfs ons het 'n ander familie, my vrou en my kleinkind, glo ek, gister is hulle aangeraak, sy is nie aangeraak nie, maar ek weet dat die Here, die val wat ek nou daar geval het, dat die Here klaar gewerk in my, om hierdie familie weer opnuut, ons gesin weer by mekaar te kan bring. Ek voel gebles, ek weet dat die Here ons wonderlik gaan seën. En ek wil net sê vir apostel Jerry Makananisa, met die groot werk waarmee hy besig is, die Here gaan hom seën. En ek weet daar gaan nog baie wonderwerke deur sy hande kom. Deur die spreek van 'n woord. By forgiveness is seker die grootste struikelblok in ons lewe vandag. En Satan gaan gedurig in elk geval gaan hy iemand oor jou pad bring wat jou gaan laat struikel. En baie kere dan is dit juis al die Here se jou seën op ander vlakke, maar soms kere staan vergifnis in baie mense se lewens. Ek het nou die dag my vrou gesê, my vrou, kom ons begin maak die mense los. Of jy nou skuldig is en of jy onskuldig is, maak los. En gister was net weer 'n herinnering aan dit wat ons al reeds gehoor het. Mag die... I feel blessed. Ek, hierdie pyne wat net nou hier gewees het, ek geloof, ek gaan weer lekker trap. En ek wil vir die mense daar buite kan sê, kom na Charles toe. En die Here gaan julle seën. Ek wil vir die kykers, mense wat kyk, al wat ek vir hulle kan sê is, daar is nog waarlik manne van die Here en vroue. En kyk maar 'n bietjie weg van die, want ons lewe nou in 'n tyd waar Satan ons jong mense uitmekaar wil skeer. Maar hy begin ook soms skeer by die ou mense eerste. En kom na Charles toe, is al wat ek kan sê, kom na Charles toe, en jy sal die krag van die Here kom voel hier. Alone is not. You can have a pure heart, a new heart, new blessings. You can enjoy life at the most. You can carry on with your life. And you can start over as a wife and a woman, a wife and his husband. It's no problem. It's just to work together and make the best of it. It's just hard work sometimes. Just believe in God. He's the greatest. A lot of prayer, a lot of entertainment, a lot of warmness as friends, and as parents,
and the gospel together. Ja, zoals wat die Bijbel ons geleerd het, jy moet jou naaste liefhet, zoals wat jy jouself liefhet. En daarom die boodskap wat ons gister geleerd het, wat the man of God told us, is om jou naaste te kan vergewe. Ja, baie kere is mense baie seer gemaakt. En zoals wat Satan maar altijd op jou pad kom, kom die dinge op jou pad, maar nogtans, is het belangrijk om iemand te zeggen, brother, I forgive you. Ja, dat is al wat ik wil zeggen. Ik wil aan die kijkers zeggen dat, moet niet stil zitten. Een zittende kraai, je hebt nog nooit iets geas. Ja, beweeg uit. Dat is altijd hulp daar buiten. Dat maakt niet saak hoe ver niet. Jesus is overal. Ja. Een mens moet altijd mekaar vergeven. Maak je zelf hoe klein of hoe groot die probleem is wat die duivel strekel naar jou anderse pad toe. Als je zodra je iemand vergeven, dan voel je ook vrij naar die situatie wat je in geweest zit. Als je niet gelooft, alles is moontlik. Die vader is daar boven. Maak je zelf waar je gaat niet. Je zal altijd die Heere vind. Maak je zelf wat je probleem is. Hij is daar om je probleem op te lossen. Gister se boodskap wat gekom het, almal wat hier in die kerk gewees het, en mense wat oor die TV gesien het, en geluister het, moes vir hulle een thema gekies het. Want hierdie thema sê vir jou, dit is een thema wat jy moet elke dag mee rondloop. Soms tyd, om iemand te vergewe, as een van die moeilikste dinge, maar, wat ek geleer het, elke keer as jy iemand vergifnis vraag, dan is jy 3 nader. One step nader aan jou God. Nou, dit is vir my, dit is iets wat ek gaan vir iemand loop oordra, wat ek hier geleer het, sal ek gaan oordra. Ek het vir my een thema gekies hier, wat ek gaan vir die mense in die Noordkap, speciaal vir hulle in die Noordkap sê, hulle moet daar waar ek bly, in Appington, hulle moet een thema for forgiveness is important for all the people in the world. Ja, dit is wat ek vir hulle probeer sê. Ek gaan vir die mense, vir die andere mense, specifiek in die Noordkap, daar wat ek naartoe gaan, ek gaan vir hulle gaan sê, ek gaan hulle terugstuur na hierdie profeet toe, vir hierdie apostel, en vir hulle sê, hierdie man is iemand wat, hierdie profeet is iemand wat ons, wat jy kan beleer, die woord van die Heere, hy maak gezond, God het hom gebruik om mense gezond te maak, want soos wat ek hier voel, is ek voel gezond, ek voel vir hierdie uitdagings van die Satan hier buiten, as hy my wil druk, ek sal kan staan, vir sy goeders, want ek het geleer, hy dankie.